Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Baie diep haal hy my uit. Baie diep haal hy my uit. Hy byt my voete op 'n ewige rots. Baie diep haal hy my uit. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Baie diep haal hy my uit. Baie diep haal hy my uit. Hy plant my voete op 'n ewige rots. Baie diep haal hy my uit. Die liefde van Jesus is wonderlik, wonderlik, prys sy naam. Die liefde van Jesus is wonderlik, wonderlik vir my. Kom ons verheerlik sy naam, kom ons verheerlik sy naam. Die mense verander, maar Jesus nooit. Kom ons verheerlik sy naam. Dat hy my gered het is magnifiek, magnifiek, prys sy naam. Dat hy my gered het is magnifiek, magnifiek vir my. Kom ons verheerlik sy naam, kom ons verheerlik sy naam. Die mense verander, maar Jesus nooit. Kom ons verheerlik sy naam. Kom ons verheerlik sy naam, kom ons verheerlik sy naam. Die mense verander, maar Jesus nooit. Kom ons verheerlik sy naam. Goeienaand vriende, welkom by vanaand se Pinksterdiens. Dit is vir my wonderlik om te dink dat soveel van julle op 'n Saterdag aand sal inskakel. Dis regtig baie kosbaar. En ek wil dankie sê. Dankie vir 'n
special week wat verby is. Dankie dat julle so getrou was. Dankie vir elke bemoedigende woord, vir elke woord van terugvoer. Ek het regtig verskriklike waardering daarvoor. Vir elke boodskap, vir elke e-pos wat ek ontvang het, vir elke mens wat iets gesê het oor dit. Baie dankie daarvoor. Dit was, moet ek bely, 'n uitputtende week. Ek kan nou nie wag vir môreoggend nie, dat dit verby is. Maar ek sien ook uit na dit. Ek sien uit na môreoggend se nagmaal. So onthou dit is nagmaal. Onthou maar om iets gereed te kry daar by die huis, 'n stukkie brood. Mag ek 'n voorstel maak oor dit? En hoor wat ek vra. Ek vra dit baie nederig, versigtig. My voorstel is dat jy nie 'n stukkie brood baie netjies in 'n blokkie gaan sny. Hoekom vra ek dit? Ek dink gebreek sê vir my iets meer van Jesus se liggaam wat gebreek het. Dit was nie netjies nie, dit was nie skoon nie, dit was nie mooi. Dit was lelik, dit was gebreek. So ek dink Jesus het daar aan tafel brood gevat en het gebreek. En gesê, maar net so word my liggaam gebreek weer. Ek het 'n oproep van my kollega ontvang en Anton het gevra, Rudy, hoe kan ek jou help? Toe sê ek, asseblief, ek is moeg, jy kan my help? So ek gaan dat Anton die nagmaal gedeelte van môre se diens hanteer. So hy gaan die nagmaal gedeelte hanteer, ek sal die laaste stuk uit Openbaring hanteer. So ek sien nogal uit daarna om ook net te kan sit soos julle en net te kan luister en te ontvang. Al is dit net 'n gedeelte van die diens, gaan dit nogal kosbaar wees. Dan het baie mense vra vir ons, wat nou vanaf die eerste af, wat gaan ons as kerk doen? Ons weet nog nie. Ek en Anton het weer gepraat oor vandag, ons wil nie alleen die besluit neem. So ons gaan met die kerkraad op 'n manier 'n vergadering moet hou, al is dit so oor Zoom of hoe ook al, maar 'n vergadering gaan ons moet hou, en dan gaan ons met mekaar moet praat en besluit, wat is die moontlikhede? Maar dit lyk vir my, of op hierdie stadium, of ons gaan vra dat die van julle wat so op Zoom kan inskakel, dit sal bly doen en dat ons dit gaan bly doen in elk geval. Want dit vat net die druk weg van die ander 50 af. En ek weet dis 'n opoffering. Ek besef dit. Maar in hierdie tyd het ek geleer hoe mense ter wille van ander mense opofferings maak. So baie dankie daarvoor. Julle, kom ons word stil. Kom ons bevestig dat ek en jy in die teenwoordigheid van die Heilige God is. Here, uit U en deur U en tot U is alle dinge. Aan U behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. En wanneer ons nou die groet van die Here gehoor het, dan gaan ons hom antwoord met 'n loflied. En dis nogal 'n loflied wat geskryf is na aanleiding van Openbaring. En nou moet ek sê, dit kom uit een van ons kerkliedere uit. En ek moet nou tot my skande bely dat ek nie die lied ken nie. En dat voor vandag se voorbereiding, ek nog nooit die lied gehoor het eers nie. Maar ek het die lied opgespoor en ek hoop julle geniet dit, so julle kan probeer saam sing of anderste geniet dit maar net en luister lekker saam. Hierin moet ek stop, sorry julle. Julle, ekskuus, hoekom sal my rekenaar vashak? Kom ek kyk gou, wat kan ek daaraan doen? Daar's hy.
Geliefdes, ek hoop julle kan my hoor, want as julle my kan hoor, moet ek nou bely dat hier's nou fout. Ek weet nie hoe om terug te kom op hierdie... Hier is ek half terug. Ok, julle kon nou nie vir my, blykbaar net vir my sien nie, en julle kon net vir my hoor. Jammer. Kom ons probeer weer. Ek het intussen uitgevind hoekom my rekenaar gevries het. Ek het dit uitgevind. Wil julle weet? Dis omdat dit Pinkster is en omdat my spanningsvlakke vanaand nog nie hoog genoeg is nie, het die rekenaar besluit om iets daaraan te doen, om te kyk of dit kan erger, maar ek is seker dit kan net dit wees. So kom ons probeer nou weer 'n keer. Die weet al de te keer, staan daar voor die Heerse troon, voor die hoge voor die Heer, daar verskyn op wonders voor. Wie is al die vandaag, hoe kan ons stralen staan? Hulle het as maatelaar, eens mee voor die dag gedruid, daarom dat vol hart in hand, nou die vreugde sang bejuid, uit verdrukking volkomen, met die naam het overweg. Wonderbaan is nie besluit, as ons lewe in die vrees, in die waarheid is bevrijd, Vader, Seun en Heilige Gees. Ons God het lonerij, nou die dood en eeuwigheid. Dat is hy. Geliefdes, dankie. Uiteindelik kan ek die lied vir julle gespeel het. Dit is nogal 'n mooi lied, nee, en onthou die teks uit Openbaring wat dit vir ons bevestig. Ons gaan nou verder lees in Openbaring uit hoofstuk 3 uit, vanaf vers 14. As jy die Bybels daar oopmaak, nou vanaand wil ek nogal mooi vra dat julle regtig jou Bybels oophou daar. En saam met my kyk na die teks en saam kyk of ons, wat kan ons leer daaruit? Ok, kom ons maak die oorte. Here almagtige God, dankie vir hierdie voorreg om op 'n Saterdagaand so by mekaar te wees. En ja Here, ons wil nou voor U bely en voor mekaar, dat ons wil op geen ander plek wees nie. Ons wil so by U wees. Dis vir ons kosbaar, dis vir ons heilig. En ons beleef iets ongelooflik spesiaal. Here, dankie. Dankie dat ons dit mag beleef, dat ons mag deel wees hiervan. Ons eer U daarvoor. Ja Here, ons kom bid dat U deur die Heilige Gees sal kom. Here, ons weet, baie keer kom die Heilige Gees soos 'n ligte briesie in ons lewe in. En kom maak ons saggies oop. Maar Here, ons wil vra as dit nodig is, dat die Heilige Gees soos op Pinkster Sondag, soos 'n rukwind sal inkom, en ons letterlik sal oopruk, en ons harte sal vat, en ons verstand sal oorneem, en U woord in ons sal plaas. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ok, geliefdes, ek gaan die skriflesing weer vir julle op die skerm sit. Ek gaan nogal vra, die van julle wat wil kommentaar lewer oor dit, dat julle my bietjie sal help.
Help dit dat ek die skriflesing op die skerm sit? Verkies julle dit so, of verkies julle om julle Bybels te hê? Stuur vir my 'n WhatsApp boodskap of 'n e-pos, julle het mos 'n e-pos, dan laat weet julle wat is die meeste werd. Maar dit kan ons nou vir môreoggend se diens dan besluit. OK, laat ek gou die skriflesing hier opkry. Daar is hy. Openbaring 3 vers 14 tot 22. Skryf aan die leraar van die gemeente in Laodicea. So sê die Amen, die geloofwaardige en ware getuie, hy deur wie God alles geskep het. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie, en ook nie warm nie. As julle tog maar koud of warm was, maar nou, omdat julle lou is, nie warm nie, en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Julle sê, ons is ryk, skatryk, ons het niks meer nodig nie. En julle weet nie, dat julle ellendig en beklaanswaardig is, arm, blind en kaal. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop, wat deur vuur gelouter is, sodat julle ryk kan word, en koop wit klere, sodat julle kan aantrek, en julle skande, julle naaktheid, nie gesien word nie, en koop oogsalf, om aan julle oë te smeer, sodat julle kan sien. Ek bestraf en tug elkeen wat ek liefhet. Laat dit dan vir julle erns wees, en bekeer julle. Kyk, ek staan by die deur, en ek klop. As iemand my stem hoor, en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan, en saam met hom die feesmaal hou, en hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op die troon laat sit, net soos ek ook die oorwinning behaal het, en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Geliefdes, ons lees tot sover. OK, ek wil hê hou nou julle Bybels oop. Ons gaan dit nou weer lees. Ek het my Bybel ook hier voor my. Dis die laaste van die gemeentes wat ons by uitgekom het, né? Skryf aan die leraar van die gemeente in Laodicea. Dit is die laaste van ons 7 gemeentes. Laodicea, 'n area met wie dit baie goed gegaan het. Hierdie ouens se ekonomie was aan die gang gewees. Hulle het baie goed gedoen. Hierdie mense in die stad het nie regtig ook tyd gehad vir nonsens nie. Hulle het regtig nie tyd gehad vir nonsens nie. So daar was nie vervolging van die Christene nie. Die Christene is nie daar vervolg nie. Hulle is met rus gelos. Hulle kon vrylik vergader het. Daar was nie issues nie. Hulle kon by mekaar gekom het openlik. Hulle het ook. Dit het regtig goed gegaan. Die gemeente was finansiëel gesond. Hulle het eintlik genoeg geld gehad. En tog is dit die een gemeente oor wie daar niks goed gesê word weer nie. Baie goed gesê word, maar niks wat mooi is nie. So kom ons hoor mooi, kom ons luister, ons kan kyk, wat gaan hier aan. Ek lees dit weer. Nou het iemand vir my gesê, hulle het in die Bybel gevolg en niks is dieselfde nie. Ek wil tog verlang van wat se vertaling julle gebruik. Ek gebruik die 83 vertaling. So kom ek help gou vir julle. As jy ooit 'n Bybel gaan koop. Amanda, ek weet dit is jy wat dit gesê het, ek wou jy nou nie op die spot gesit het nie. Ander Amanda, nie daai een nie. Amanda en Andries sê dit is in hulle Bybel. Kom ek help julle gou. As julle 'n Bybel koop, maak doodseker dat die Bybelgenootskap se tekentjie daarin is.
Jy weet wat is die Bybelgenootskap se tekenkie? Dis mos daai man met die saaiertjie, né? Dan is dit, ek weet nie nou watter taal dit is nie, né? As jy nou Frans kan lees, dan koop jy 'n Franse Bybel of 'n Duitse Bybel, watter taal jy ook al kan lees. Dis oukei. Die Bybelgenootskap is reg deur die wêreld. Dis nie net Suid-Afrika nie. Maar die vertalings wat deur die Bybelgenootskap gemaak word, kan jy vertrou, want dis nie net een mens se vertaling nie. Daar was 'n hele span wat gewerk het aan dit, en dan word dit na al die kerke gestuur, net na die NG Kerk toe nie. Al die kerke wat die Afrikaanse Bybel gebruik, word daai vertaling voorgestuur en hulle moet dit proeflees en dit goedkeur. So dis 'n verskriklike proses, maar wat die voordeel wat jy dan het is, jy weet, daai Bybel kan jy lees en vertrou dat dis God se woord. En ja, daar gaan nie, dit is nie een mens se opinie nie. Ek wil maar net weer die teksgedeelte sê, dalk het iemand dit verkeerd gehad. Die teks is Openbaring 3 vanaf vers 14. So Amanda en Andres, het julle dit gehad? As julle 83 vertaling het, dan moet julle in Openbaring 3 wees en julle moet nou by vers 14 wees. Ok, so, hier is nou hierdie stad waarmee dit so goed gaan, dit gaan finansiëel baie goed met die gelowiges, hulle maak geld, hulle het nie finansiële bekommernis nie, hulle hoef nie soos ek en jy, elke sent om te draai, en te wonder, gaan ons uitkom die einde van die maand. Hulle het nie daai selfde finansiële spanning. Ok, so sê die Amen. So sê die Amen. Julle aan die begin, wanneer hierdie skrywe aan die gemeente kom, is dit baie belangrik dat hulle hoor, met wie moet hulle deel hier? Met wie is hulle besig? Die Amen. Dis God se laaste woord. Dis God se, laat dit so wees, op elke belofte, op elke woord van hom, wat hy in die Ou Testament gesê het. Die geloofwaardige en ware getuie. Ja? Onthou nou as jy in Johannes dink, hoe belangrik is die hele konsep en die term van waarheid. So hier is die waarheid. Jesus. Onthou net as jy Johannes se geskrifte lees. Kom ons kyk net gou weer, wat het Johannes alles geskryf? Sy evangelie, dan het hy 3 briewe geskryf en Openbaring. Waarheid. As jy daai boeke van hom so deurlees, kom jy agter dat waarheid speel 'n baie groot rol. Maar waarheid kan nooit losgemaak word van Jesus en wie Jesus is. So hierdie mense word gekonfronteer met, hier staan die Amen, die geloofwaardige en ware getuie. Hy deur wie God alles geskep het. As ek dit lees, dink gou terug, dan hoor jy weer die woorde van Johannes 1, né? In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was self God. Dan staan daar mos in Johannes, ja, alles het deur hom tot stand gekom, nie 'n enkele ding wat bestaan. En so gaan hy aan, om te bevestig dat Jesus al van die skepping af daar. So, hierdie mense moet stop en aandag gee. Dit is ongelooflik belangrik om te hoor wie is aan die woord. As jy nou teruggaan na van die profete toe, as jy van die Ou Testamentiese profete gaan hoor, gaan lees, dan sal jy heeltyd lees, so sê die Here die Almagtige, nee, soos daai mense tot stilstand gebring moes word en moes hoor dat dit God die Almagtige is wat praat, moes hierdie gemeente tot stilstand kom en hoor, sê, wai, stop, hier is nou iemand, hier teenwoordig, na wie julle moet luister. Jy moet baie mooi dink oor dit, want dis of Jesus daar opdaag, terwyl ons eintlik die beeld in Openbaring kry, dat Jesus die 7 sterre in sy hand het, so hy die leraars in sy hand, hy beweeg tussen die kandelare deur, so hy sê ons daarmee, hy is by die gemeentes.
In hierdie gemeente kry ons 'n ander skokkende prentjie, dat dit lyk of hy hier opdaag, vir hulle te sê, ek is eintlik nie by julle nie, ek is nie welkom daar nie, julle nooi my nie in julle vergaderings in nie. Nee, mag dit nooit gebeur, dat ek en jy 'n erediens hou, vir Zoom erediens hou, en Jesus is nie welkom in die diens nie. Maar dit sê hy hier, dis hoe hy voel. Hy voel, hy was nie welkom daar nie. Kom ons lees verder. Ek weet alles wat julle doen. Nee, Jesus weet, weer eens, in hierdie tyd, laat ek nou maar dit van my hart afkry. Ek love it as mense Bybelboeke deurlees. As jy tyd het in hierdie lockdown tyd, gaan vat weer die Johannes Evangelie, gaan lees hom deur, soos 'n storieboek, van hoofstuk 1 vers 1 tot regdeur, gaan sit en lees hom deur. Hoor die temas, gaan jy heeltyd sien, daar's heeltyd 'n tema, van die mense weet nie, hulle weet nie waar Jesus vandaan kom nie, en die ander tema wat teenoor dit heeltyd staan is, Jesus weet. Gaan kyk hoeveel keer gaan jy daar lees. Jesus het geweet wat hulle dink. Jesus het geweet dit is hoe hulle onder mekaar redeneer. Jesus het geweet hoe die mense is. Heeltyd, Jesus weet, hulle weet nie. Nee, hier ook. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie, ook nie warm nie. As julle tog maar koud of warm was. Nou as hierdie mense hierdie woorde gehoor het hulle dadelik die verwysing gesnap. Vir my en jou is dit al vreemde woorde, maar nie as jy in Laodicea gebly het. Die stad het 'n krisis gehad, dat hulle het nie 'n waterbron gehad nie. So water was 'n issue gewees. 10 kilometer verder, dink gou ver is 10 kilos, as ons nou van ons af gaan, dan sal dit so wees tot by Greenacres Hospitaal, as ek reg, nee. Raai ek dis 10 kilos? Ok, 10 kilos buite die stad, is daar 'n waterbron. Die probleem is net, dis 'n warm waterbron. Nou ek onthou, en ek het nou weer gister so trip down memory lane gehad, omdat ek toe ek Sydney toe was om daai 15 gesinne se kos te vat, die huis en die tannie by wie ons dit gaan aflewer het, bly letterlik reg oor kan die huis waar my ma se suster gebly het. En as kinders was ons verskriklik baie in daai huis. Ons het so lekker gekuier daar en tyd spandeer saam met my niggies, en hulle was omtrent dieselfde ouderdomme as ons seuns. So ons was goeie maatjies gewees en ons het so baie gespeel dan. Ons het ook een vakansie saam met hulle op vakansie gegaan, Aliwal Noord toe. Dit was vir ons die verskriklikste, mooiste ervaring gewees, dat hier kan ons Aliwal Noord toe gaan. En hier sien ons regtig die warmwaterbronne. Nee? En so het al die ou mense wat daar was, ou ooms en tannies, in daai water gaan sit, omtrent die hele dag lank. En hulle het vir ons kinders vertel, hoe gesond dit is, hoe daar in hierdie water iets is, wat hulle gesond maak. So al die arthritis en al die ou mens pyne en goeters is vir 'n jaar weg, as hulle nou eers vir so 'n week in daai water was. Nou julle, die ouens in die Bybelse tyd het presies dieselfde geglo van daai warmwaterbron. So mense sou soontoe gaan. Dat 10 kilometer is nie so ver nie. As jy regtig wil, kan jy stap of reis tot daar. Kan jy oggend vroeg gaan. Jy's daar, mense gaan spandeer tyd in die water. Hulle het geglo dit bring genesing. Maar nou weer die stad se probleem. Water, nou dis 'n semi-woestyngebied, né? Daar is nie putte wat gegrawe kon word vir water nie. Daar is nie ander waterbronne nie. So nou word die water met 'n pyp aangelê van daar af tot by die stad, dat die stad kan water kry. So nou kom die water van daai warmwaterbron af, al die pad so 10 kilometer, en nou kan jy dink, as dit in 'n mensgemaakte pyp loop vir 10 kilometer en dit kom by die stad, dan is die water nie meer warm nie. Dit is ook nie koud nie.
Dit is presies lou water. En daar's hierdie beeld. En die probleem met daai water is, as jy dit probeer drink het jy naar geword. So Jesus sê vir hulle, julle is eintlik besig om my siek te maak. Julle is eintlik besig om my naar te maak. Soos mense wat daai lou water inkry en amper sê kots en opgooi, so is julle besig om my siek te maak. Julle, dis 'n regtige harde woord van Jesus af. Dis regtig 'n harde woord vir mense wat gedink het, ons is okay. Hulle kry hierdie woord. Kom ons lees verder. Maar nou, omdat julle lou is en nie warm nie, en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Nee, dink gou die prentjie, jy het dit mos al gesien. Hoe iemand 'n sluk vat van iets en dan besef, dis verskriklik sleg. En dan spoeg hy dit uit. Dink jy 'n kind in, 'n jong kind wat 'n sluk vat van so iets, né? En dit daar uitspoeg. Dis wat Jesus sê, dit is die beeld wat hierdie gemeente by hom oproep. Julle sê, ons is ryk, skatryk, en ons het niks meer nodig. Ek het 'n baie goeie vriend in 'n vorige of in 'n ander gemeente. Hy is nie in ons gemeente nie, maar hy doen baie goed. Hy is finansiëel verskriklik sterk. En hy het eendag met my oor hierdie teks kom praat. Toe sê hy vir my, Rudy, weet jy hoe moeilik is dit om op God te vertrou as jy genoeg geld het? Hy sê, as daar iets fout is, dan maak hy 'n plan. As iemand in nood is, die ou het 'n baie mooi hart ook, dan help hy. Hy sê, maar die probleem van dit is, hy het ervaring dat hy doen dit. Die hele ding van op God vertrou en vir God nodig het. Die hele konsep van afhanklik wees van God is vir hom 'n verskriklike moeilike konsep, want hy is nie van iemand afhanklik nie. En dit is nogal iets waaraan hierdie gemeente skuldig was. So ek wil hê ek en jy moet mooi verstaan, hierdie was nie bad ouens nie. Dis nie ouens wat die kerk vergeet het en nou gaan hulle nie meer kerk toe nie. Hierdie is mense wat doodgewoon met hulle alledaagse lewe aangegaan het, maar hulle afhanklikheid van God verloor het. En die feit dat dit goed gegaan het met hulle, het hierin bygedra. OK, kom ons lees verder. En julle weet nie dat julle ellendig en beklaanswaardig is nie, arm, blind en kaal. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop, wat deur vuur gelouter is, sodat julle ryk kan word, en koop wit klere, sodat julle kan aantrek en julle skande, julle naaktheid nie gesien word nie, en koop oogsalf om aan julle oë te smeer. Daar's ook 'n teorie dat die mediese, veral die mediese wetenskap rondom oë, was in daai stad redelik goed gevorder, en dat een van die maniere hoe hulle so goeie geld gemaak het, is dat hulle juis oogsalf gemaak het, wat na daai hele area en al die stede rondom hulle uitgevoer is. Nou sê Jesus vir hulle, julle het eintlik oogsalf nodig. Julle dink julle voorsien die hele wêreld van oogsalf. Julle het oogsalf nodig, want julle is half blind. Sodat julle kan sien. Liefdes, as jy nou tot hier toe lees, wat hoor jy? Jy hoor 'n gemeente wat, hulle het nie hulle afhanklikheid van God bely nie, hulle het nie verstaan, waar kom dit wat hulle het vanaand nie. Nee, ek het 'n groot issue daarmee, dat ek en jy verstaan, ek het al hoeveel keer vir my kinders gesê, dat verstaan dat elke ryskorreltjie op jou bord is 'n geskenk uit die hand van God. So hier's 'n gemeente wat dit vergeet het. Hier's 'n gemeente wat aangaan asof God nie eers daar is of bestaan nie. Hier's 'n gemeente met wie daar geraas word. Nee, op die stadium, hulle het nou nog net raas gekry.
Dis is baie keer ek onthou daar was daar wat ons vir die kinders gesê het, die arme kind het vandag meer pak as kos gekry. So hierdie ouens het nou vandag pak gekry. Maar hoor die volgende woorde. Hoor die volgende woorde in hierdie teks. Ek bestraf en tug elkeen wat ek liefhet. Ek betug, ek bestraf en tug elkeen wat ek liefhet. Hoekom is die Here besig om te beklei met hierdie ouens? Hoekom is sy woorde so hard? Want hy het hulle lief. Hy kan dit nie oor sy hart kry om hulle net te laat gaan nie. Hierdie ouens moet hoor, God is lief vir julle. Jesus kom sê, ek het jou lief. Maak nie saak dat jy dit nie nou verdien nie. Maak nie saak dat jy aangaan en my vergeet het nie. Ek het jou lief. En ek gaan moeite doen. Ek gaan jou hart weer probeer terugkry by my. Al moet dit met harde woorde wees. Maar jy is vir my te kosbaar. Ek kan nie net let go nie. Is dit nie ongelooflik nie? Is dit nie ongelooflike teken van ware liefde? Dat God kom sê, selfs hierdie ouens wat ondankbaar is, die van julle wat nou vanoggend Anton se boodskap geluister het, onthou dat daai teks gegaan het, het hy gesê, ja, selfs aan die ondankbares, doen God goed. Hierdie is nog 'n voorbeeld daarvan, dat God vir hulle kom sê, maar ek het julle lief. Ek het julle anyway lief. Maar omdat ek julle so lief het, kom praat ek met julle, kom praat ek hard en kom smeek ek, bekeer julle. Ek het nogal gedink, as mens nou prakties moet wees, wat sou hierdie bekering beteken? Ek dink 'n paar goed. Die een is, dat ek en jy maar weer 'n keer, of hierdie gemeente dan, ons harte vir die Here gee. Kom ons gee dit weer. Al het jy dit hoeveel keer al gedoen, gee dit weer, maar maak die liefdesverklaring en sê reguit, maar Here, ek het U lief. 'n Ander ding sou wees, om te leef uit die besef uit, absolute besef en 'n bewustheid, van dat elke sent wat ek het, is 'n geskenk uit die hand van God uit. Weet, 'n dominee vertel vir my, hy is daar teen die Oranje rivier, nou loop hy daar by 'n boer in, en die boer het dit verskriklik mooi gemaak, daar's nou sulke blyplekkies teen die rivier, en ongelooflike suksesvolle boerdery daar in die gang, en dit is mooi, dit is regtig mooi. En die dominee kyk so oor dit, en hy sê vir die boer, ja, dit is ongelooflik mooi wat jy en die Here hier tot stand gebring het. En die boer het hom so geërg aangekyk, hy sê, dominee, jy moet al gesien het hoe dit gelyk toe dit net die Here was. Nee, so, baie keer het ek en jy daai ding van, dis eintlik maar ek wat die werk gedoen het. Ek het geld in die bank, want ek het my dinges afgewerk. Weet jy hoe hard het ek hierdie week gewerk? Weet jy wat 'n voorsorg het ek getref? Toe ander ouens nuwe plan het net, ek reg gesorg, ek het voorsien. Daarom het ek genoeg, want ek was nie stupid nie. Julle, ons gaan 'n besef moet kry van, dis nog steeds, die feit dat ek kan werk, die feit dat ek die verstand het om my beplanning te kan doen, die feit dat my beleggings gehou het, wat dit ook al mag wees, dit is alles genade uit die hand van God uit. Dit kon soveel maklik anders te gewees het. Die feit dat ek iets het om te eet vandag, is 'n geskenk uit die hand van God uit. Einde. Een ander vlak van bekering is dat ons leer om ons harte weer sag te maak. Ons harte raak maklik hard, veral as dit goed gaan. En as dit goed gaan, raak ons harte hard teenoor ouens met wie dit nie goed gaan. En hierdie gemeente moes dit leer. Hulle moes leer om weer hulle harte oop te maak vir ander mense. Dan sê Jesus,
Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy saam met my. Geliefdes, ek het nou nog altyd, ek onthou as kind, hoeveel keer het ek al die teks gehoor, en het ek altyd gedink, maar dit is 'n baie persoonlike ding, en ek weet ons het al prentjies gesien, hè, dat Jesus aan die deur van my hart klop, en ek moet hom in my hart innooi. Dit kan alles waar wees, maar ek het vandag 'n baie interessante siening gehoor, dat iemand gesê het, eintlik is dit die gemeente se deur wat toe was vir Jesus. En dat hy eintlik by die gemeente se deur staan en klop. En dat die feesmaal wat hy saam met hulle wil hou, die nagmaal is. Dat hy hulle wil uitnooi om weer nagmaal te hou. Want in die nagmaal is Jesus op 'n baie spesiale manier teenwoordig by ons. En dat deur net tyd in sy teenwoordigheid te spandeer, daar lê die antwoord vir ons harte wat verander. Dat ek en jy doodgewoon net tyd spandeer met die Here. Want die groot gevaar is, dat ek en jy nou gaan dink, ons wil nou iets doen. Jy weet, met mag en mening en geweldige selfdissipline gaan ek nou my hart vir die Here gee, en ek gaan nou al die tyd maak, en die Bybel van voor tot agter deurlees, en ek weet nie wat so goed alles ouens sê nie. Stop. Jy kan dit nie doen nie. Jesus moet dit doen. Wat jy kan doen, is om doodgewoon ontvanklik te wees, deur in sy teenwoordigheid te wees. Sit net in sy teenwoordigheid. Ontvang net, laat toe, dat Jesus dit vir jou doen. Ek wil nogal vra, gaan bid voor môreoggend se nagmaal, en bid dat jy aan die ontvangkant kan wees. Dat Jesus net vir jou iets doen. Nie jy iets terug doen nie, net ontvang. Hier deel Jesus die gawe van sy liefde uit. En ek sit en ek ontvang dit. Wow, special. Nee? Mag julle dit beleef ook. Geliefdes, ek gaan vir ons bid. Ek het 'n pragtige gebed gevind. Kom ons bid dit saam. Ons is moeg, Here, uitgeput en verslaan voor soveel geweld in ons land. Ons wil kla en bitter raak. Ons is jammer vir onsself. Ons harte word hard teenoor die pyn van ander. Nog 'n sterfte laat ons koud. 'n weduwee se trane val onopgemerk. Kinders erf hulle ouers se bitterheid. Woorde van geweld ontplof in dade van geweld, deur jong hande wat sinnelose pyn en vernietiging bring. Here, wees ons genadig. Lei ons tot vooruitmoediging, sodat ons sal vergewe en vergewe sal word. Amen. Geliefdes, mag u 'n ongelooflike aand hê verder. Sien u môreoggend. Ek sal vanaand iewers die link vir môre se erediens uitstuur. Ek wil maar net weer verduidelik, die enigste manier hoe jy in 'n diens kan inkom, jy moet daai diens se spesifieke link hê. Help nie klik op 'n ander dag se link wat ons gestuur het nie. Daai meeting is verby, hy het gegaan. Jy sal vir elke diens 'n aparte ene kry. As jy sukkel, moenie skaam wees nie, vra, skakel dan vroeër in, dat ek jou kan help. Jy is baie welkom. Weereens baie dankie vir elkeen se deelname. Dit beteken ongelooflik baie vir my. Ek gaan nou die seën van die Here oor u uitspreek. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met elkeen van u wees. Amen. Geliefdes, nou gaan ek vra dat julle video's aansit. Julle weet mos nou al hoe werk het, en nou wil ek eers weet, Reino, het julle die mikrofoon al uitgesort, dat die kinders van my nou regtig kan mooi hallo sê? Ek glo so. Daar sê ek kan julle hoor, waar's my kinders? Sê vir hom hallo. Hallo my skat, dankie. En Daleen, waar's Jaco?
Ek's baie siek, ek kan nie skool toe gaan maandag nie. Ek siek. As jy siek, Jaco, ek weet nie of Baie ek siek. nee. Ek is baie siek. Jy moet nie Sondag siek raak, jy moenie nou al siek raak nie. Okay, is daar nog ander kinders wat ek gemis het? Ek kyk nog gou hierdie name deur, so ek sien nie nog kinders hier vanaand nie. Barrett, jou kinders is nie daar naby nie. Nee, hy sê syne is nie daar. Okay, julle, mag julle ongelooflike mooi aand hê. Mag julle regtig die teenwoordigheid van die Here beleef. En mag die nagmaal môreoggend uiters kosbaar wees. Mooi aand vir julle almal.